Hi, welkom by die Witadderwyd Woordskool Lukas Bybelstudie. Ons is in eh uh, Lukas hoofstuk 4. Ons is nog stadig besig om te vorder. Ons het eh uh, gedoen die aankondiging van die geboorte van Jesus eh uh, van Johannes die Doper, die eh uh, omstandighede rondom hulle geboortes en die uiteindelike geboorte en die gevolge daarvan en die effek daarvan op die wêreld maar ons het ook baie interessante karakters ontmoet ons het byternou vir Josef en Maria en Sagaria en Elisabet ons het Simeon ontmoet ons het uh, vir Anna ontmoet en uh, daar was die interessante uh, toneel met die herders ons het nie gelees van die wyse manne nie want dit kom nie in Lukas voor nie dis in uh, dis in een van die ander evangelies um, maar ons weet hulle is ook daar en daar is ook 'n bepaalde uh, politieke en milieu waarin die storie gestel word. Nou om mekaar sal Lukas dit gebruik om 'n uh, soort van mikpunte om om die tydsraamwerk van hierdie verhaal vas te stel. Hy sal sê hierdie en hierdie was gevoere van Darien, Darien koning soveel in die en daai. En uh, en histories plaas dit ons verhaal binne in 'n in, in 'n omgewing. Maar ons weet ook dat daar speel mos nou geweldige goed af in die in die politieke wêreld en die sekulêre wêreld terwyl hierdie goed gebeur, niks daarvan word vertel nie. Dit gaan elke nou en dan gaan dit in die storietjie inkom. Sal ons dit sien en natuurlik hier aan die einde van die Lukas Evangelie dan gaan dit baie baie sterk na vore tree. So die tonele wat nou nou nog op die op die rand afspeel waarvan ons niks weet nog nie net bewus van raak raak later kom baie meer duidelik in die prentjie daar's die politieke invloede ensvoorts ehm uh, die politiek in die regering die politiek in die kerk van die dag ehm um, die jodeïsme en dit dit kom op 'n kruispunt nou daar is nou weer ook baie wonderlike goed wat 'n mens daar kan sê uh die feit dat, dat ons nie nou heeltemal bewus is van die wêreld weier as die lewe van Josef en Maria en uh van die Baba Jesus nie. Ons het gelees van Jesus toe hy 12 was in Jeruselem en so en daar raak hy weer bewus van buitekarakters. Hulle gaan later baie naderkom die Fariseërs en so aan. Maar uh dit bring net by my net weer wakker net weer die gedagte aan dat uh, dat die evangelie speel af te midde van die wêreld. 'n God te midde van die mense. En uh, en al hierdie ander goed is baie belangrike uh, kragte en magte wat werk, maar op die ou einde is daar net een wat belangrik is en dis die krag en mag van Jesus Christus. Ja, ek onthou jare terug in Friedendal eendag toe sê oudeling vir my Hy sê ja, dis nou goed en wel, ons is nou almal hier op 'n Sondag bymekaar en ons hoor die woord en maar hy wyse so na die deure van die kerk of die gebouetjie waars toe mekaar gekom het. Hy sê maar haar buite. Daar ha, buite daai deure, hy sê daar sit die regte wêreld. Dit is 'n ander wêreld daai. Nou dink ek ja, ja, ek weet nie reg wat hy bedoel daarmee nie. Hy kan mos nou verskillende goed wil sê as hy dit sê, maar ja, ek sê hy sê dis die regte wêreld, nie? nie dit sê nie. Uh, ek sê ek sal definitief saamstem dat dit 'n ander wêreld is. En uh, maar maar as by implikasie as die idee verskyn Nou iets in my keel vanoggend. Seker die vroeë oggend. Vroeë oggend keel. <laughs> uh, as die idee was om te sê ja, dit is nie die, die woord klink nou baie wonderlik en so aan maar maar ra buite uh nou buite is dit 'n ander saak asof die woord nie daar regtig van toepassing is nie. Dan sê jy ja, jy weet da tussen Pilatus en tussen die Fariseërs en die soldate en die keiser in Rome en die so jy weet die weermagte en die leer en die en die ekonomie en jy weet dis die regte wêreld. Ehm uh, maar hierso wat gebeur met Jesus in die geboorte en die engele? En Skooningsviering. <coughs> Dit is nou dit is nou als goed genoeg g'af, maar dis nie die regte wêreld nie. Uh die oomblik wanneer jy die evangelie lees, dan sien jy maar watter tipe wêreldbeskouing is dit? Uh want want hierdie is die regte wêreld. Jesus is die regte wêreld. In teendeel is so die regte wêreld dat dit word genoem onverganklik en dat die dinge van hierdie wêreld wat nou klaarblyklik die regte wêreld is die politieke nie onderduimsheid en die geweld en die misdaad en die en die geld magte en kragte dit gaan verby. Dis nou hier en dit het groot invloede in hoe mense dink en goed wat hulle sê is maar maar net so as dit weg, dan is dit verby. Maar die woord van God bly vir ewig. En dis die regte wêreld. So Paulus sal skryf 2 Korintiërs 4 Uh, al vergaan ons uiterlike mens nogtans voor die innerlike dag na dag vernuwe en bewerk die ligte verdrukking wat ons dalk nou belewe vir ons alles oortreffende ewige gewig van heiligheid omdat daar nou is die belangrike woord ons nie let op die sigbare dinge nie maar op die onsigbare en dit wat Lukas oorskrywe is die onsigbare dinge van God wat afspeel te midde van die sigbare En en hierdie is nie 'n jy weet 'n filosofiese uh ramble nie. Hier is 'n settend werklik in jou lewe. In jou lewe het jy ook sekere sigbare kragte en magte wat werk. Of dit nou is die virus in die ekonomiese naderdraai of jou werk of verhoudinge wat jy weet jou buurman en jou familie, jou skoonfamilie, jou kinders, jou ouers en en die politiek en allerlei snaakse lelike vieslike goeters. En jy kan sê maar dis die regte wêreld, dis die realiteit waarin ons woon. Ja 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 ja, maar is dit die regte wêreld nie? Dis dis 'n dis 'n werklikheid, mis nie die regte wêreld nie. Die regte wêreld is die wêreld van God. Dis die wêreld van oorsaak. Ek en jy leef in die wêreld van gevolg. God leef in die wêreld van oorsaak. Daar waar alles begin. God wat en beheer is van alles oor almal ten alle tye deur al die eeue heen. Dis die verhaal waarmee ons hier besig is. Moenie jou laat verblind met die goed wat jy sien nie. Moenie let op die sigbare nie. Paulus sê moenie let op die sigbaarheid van die verdrukking wat jy mag beleef nie. Kyk agter dit. sien die onsigbare. En En in evangeliese taal praat ons wanneer ons van die onsigbare praat, praat ons heel eerste hoofletter O. Ons praat heel eerste van 'n persoon as bloot van dit wat ons nie kan sien nie, die onsigbare goeters. Voordat ons van onsigbare goeters praat, praat ons van die onsigbare hom wat die wêreld nie kan sien nie, naamlik die Seun, die eer en heerlikheid van God. Dit is wel baie besig gesin hierdie evangelie. So ons ons kom nou uh, ons het reeds begin by hoofstuk 4, so ek gaan weer begin lees by vers 1 en dan trap ons om so versie vir versie deur as jy regvol. Lukas 4 vers 1 en Jesus het vol van die Heilige Gees teruggekeer van die Jordaan af. En ons het nou die toneel gesien dat Lukas net so vinnig noem in twee versies, Heilige Gees, hy's gedoop, Jesus is gedoop. Uh, met die doop van Johannes wat die doop van bekering is. Die vraag natuurlik daar is, hoekom is Jesus gedoop met die doop van bekering as hy niks het om van te bekeer nie? Ja, dis 'n goeie vraag. Bly jy dit omgevraag? <laughs> uh ja, hy sê net niks om van te bekeer nie. Hy het geen sonde nie. So waarom word hy gedoop met die doop van bekering, die doop van Johannes? 'n Doop wat later heeltemal weggevall het en vervang is met die doop van Jesus. Hoekom het hy hom laat doop met die doop van Johannes? Wel, die ooglopende antwoord sal wees in sy identifisering met die sondes van die wêreld. Onthou jy in die ehm eh uh, in die Ou Testament het hulle eenmal 'n een jaar het hulle 'n bok gevang of gevat, geneem, 'n swart bok. En dan het die hoofpriester hande op hom gelê en die sondes van die volk ore gedra op die bok. En dan het hulle die bok die woestyn ingejaag om daar te sterwe. Nou, waarvan is die bok 'n skadubeeld? Want die bok is 'n skadubeeld. Alles wat God gedoen het in die Ou Testament was 'n skadubeeld van dit wat sou kom, dit wat vervuls geword in die Seun. Die bok is 'n skadubeeld van Christus. Net soos wat die ram wat Abraham gekry het toe hy vir Isak se offer en God sê moet hom nie offer nie, die offer die offer ek het vir jou offer voorsien agter jou en daar's 'n ram vasgeval in 'n bos en abram van die ram wat sterf in die plek van isak van wie is dit is skaribeeld ja jy is heeltemal reg van jesus en so kan ons aangaan en of die skaribeelde voorwerpe was soos kandelaare en brode en en uh, ark en uh, die 10 gebooie en vir ook altaar en die bloedoffer altaar en of dit nou gebeur gebeure was as feeste en of dit voorskrifte was soos offers en of dit persone was soos Gideon of Josef of Dawid of wie nou ook al van die rigters dit was almal skadu beelde 'n tipes van die ware wat sou kom en die ware wat sou kom het gedui op 'n persoon. Dis die persoon wat God aangekondig het in Genesis 3:15 toe hy sê dat daar kom 'n persoon, die saad van die vrou en hy sal die kop van die slang vermorsel. Nou, daar het baie mense uh so deur die verloop van Israel se geskiedenis uh, uh opgekom op die toneel verskyn, deur God daar geplaas en hulle het die koppe van Israel se vyande vernietig. Sê nou maar soos Dawid met die Filistyne, nê? Nee? En uh of die Moabiete of die Ammoniete soos die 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 rigters uh in die Ou Testament. Maar niemand kon die kop van die slang, die Satan, vernietig nie. Niemand kan dit. Nie. Niemand kan dit. Nie. Jy kan jy kan dalk deur God gebruik word om uh, um die mense wat onder die satan is te kortwiek. Maar nie die satan self nie. Sê so die enigste persoon wat die kop van die satan kan vermorsel, is Jesus self, die vleklose lam van God. En die plan van God was so genial dat selfs nie eers die satan 'n plan daarvoor gehad het nie. <laughs> en en dit wat die satan gedink het sou die oorwinning vir hom bring het juist die nederlaag vir hom gebring. En ek wil jou weer eens bemoedig met 'n baie sterk woord. Jy moet ietsie verstaan, iets deeglik. Daar's 'n omgekeerde ekonomie in die koninkryk van God. O, ek noem dit sommer omgekeerde, is eintlik reggekeer. Oor die wêreld is omgekeer, maar jy verstaan nou my woordkeuse. Oomgekeerde, anderse ekonomie of styl wat ons kry in die koninkryk van God met dit wat ons in die wêreld gewoond is. Uh, en en die wêreld kan sekere dinge doen wat hulle oortuig is vir hulle die oorwinning gaan bring, wat dit ook al mag wees. Of dit nou maak nie saak wat dit is nie, jy kan nou 'n lang lys noem van kreatiewe dinge wat die wêreld kan doen om oorwinning te bring. Maar ek hoor nou net, dis dikwels in dit, in die oorwinning wat die wêreld beplan waar hulle neerlag lê. Jy verstaan dit. So moenie verbuisterd raak deur die planne van die wêreld en die aanvanklike oorwinnings wat die wêreld behaal nie. In Jesus se verhaal, skielik, ons is nie nou besig met die kruisiging nie, maar terwyl ons nou op die tema is, kom ek brei net so 'n bietjie daaroor uit. In Jesus se verhaal was sy arrestasie 'n geweldige oorwinning. Sal jy met my saamstem? Toe hulle Jesus aresteer, uiteindelik in die hande kry, da het hulle hom binne in hulle mag boei hom en lei hom weg en slaan hom en beledig hom en so aan. Is dit 'n oorwinning? Ja, dis 'n groot oorwinning. Toe, toe was daar 'n hofsaak. En Jesus verloor die hofsaak. Uh hoe het hulle die ou dae gesê 10 vir my maatjie of of wat het hulle gesê? Nee, hy verloor dit heeltemal, nê, nee, 6-0 verloor hy die hofsaak. Uh die die hofsaak was totaal en al gemanipuleer. Dit was 'n oorwinning, 'n geweldige oorwinning. Toe hy uh, geele Jesus oor aan die soldate en hulle martel hom. Is dit 'n oorwinning vir die wêreld en die Satan? Ja, en dit is 'n groot oorwinning. Hulle Jesus is in hulle mag en hulle kan met hom nou doen net wat hulle wil. En toe, toe lei hulle hom uit en hulle vermoor hom. Is dit 'n oorwinning? 'n Geweldige oorwinning. Geweldige oorwinning. Hát hulle Jesus doodgemaak. En en, en kyk net vir 'n oomblik uit die hoek van die disippels. En wat jy sien is jy sien eh uh, die disippels weet nou jy weet Isaai, daai sê dis klaar, daai sê dis oorwin. Ons is ons is ons is ore aangesit hierdie wêreld. Ons is koud gesit hierdie wêreld. Eh uh, dis dis vir my ons is vertrap in die stof. Net so vinnig nie. <laughs> Net so vinnig nie. En dit was juis juis daai oorwinning was juis die ondergang van die satan daai oorwinning. So moenie jou laat flous nie. My liewe broer of my liewe suster. As jy by Jesus is, as jy natuurlik nou nie by Jesus is nie, dan dan is dit nou 'n bietjie van 'n ander gesprek wat daar moet gebeur. Maar as jy by Jesus is, moenie jou laat flous nie. Hierdie aanvanklike oorwinningetjies wat daar kan wees, is nie oorwinnings nie. Ja, los los los. Jy se so skop nie, jy so beklei en so veg nie. Dis net rustig. Want hulle gaan nog so wen en wen en wen, dan breek God hulle reg. Dis wat gebeur het met die kruisiging. Moenie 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 dink God is bedryig of hom sê nee weer met jou krisis nie. Geensins so nie. En met die aanvanklike oor, oorwinnings van die wêreld en die Satan nie. Dit dit is net nie so nie. Net geensins so nie. En die die oomblik wanneer hulle viering hoogtydvuur vier. kom hulle grootste neerlag in snaakse noeg ons sien daardie toneel ook in openbaring 11 afspeel ooh daar's 'n toneel en half so terug nou by die woestyn uh, en by Jesus ekskuus hierdie video moet eintlik nou klaarmaak ons het eers nous dings uitgekom hier kom ons lees maar net vers 1 weer ons sê en Jesus het vol van die heilige gees teruggekeer van die Jordaan af en dis deur die gees in die woestyn gelei en ons het nou klaar vorige keer gepraat oor die woestynlei maar Jesus vol van die Heilige Gees. Uh totaal in al onder die beheer van God, vol van die heerlikheid en krag van God onder die leiding van God reg hy die woestyn in waar die Satan vir hom uh sit te wag. Totaal onder beheer van God. Gewoonlik uh wanneer as hierdie nou 'n fliek was En jy het nou die fliek gekyk en jy's nou so half mee lewend in die fliek, dan sou jy nou terwyl Jesus woestyn toe gaan so sê, "Nee, dry hom, dry hom. Ons het al die fliek gesien. Ons weet wie sit vir jou en wat." God weet presies wie sit voor hom en wat. Ja, Daar's geen bedreiging nie. En hy nou lê Jesus reguit daan. En eh uh, en die drie toetse en ek het nou gedink ons gaan vandag daarby uitkom as dit nou nie, maar die drie toetse wat die Satan vir Jesus gee, die antwoorde wat Jesus vir hom teruggee om daar uit te tree oorwinnend. En in die Bybel sê, uh da, da sluit af, ek wil net vir so jou die versie lees kies daarin hy gedeelte uh net 'n bietjie verder uh vers 13. Daardie gedeelte sluit af met vers 13, Lukas 4 vers 13. En toe die duiwel elke versoeking geëindig het, het hy 'n tyd lank van hom gewyk. Met ander woorde net 'n rukkie. Net 'n rukkie van hom gewyk. En uh, daar's hierdie daar's hierdie oorwinning En Jesus het stap uit die stryd uit as die vlekkelose lam. Nie aan die satan of die vlees toegegee op geen een uh, oomblik nie. En uh, en van daar af is Jesus se bewaring in gehoorsaamheid aan die Vader. Jesus se behoud as die lam van God lê in die gehoorsaamheid aan die Vader. Kan ons afsluit met daai gedagte. Dis 'n dis 'n goeie gedagte. Die behoud, die beskerming van die gelowige lê in gehoorsaamheid aan die Vader deur Christus Jesus. Jy en ek kan nou maar die duivel bestraf en die bloed van Jesus pleit vir die mense wat so bid en die engele wat laars moet trek en sogenaamde geestelike oorlogvoering doen en allerlei goeders doen help absoluut niks. 0 As jy nie buig onder die gesag van God Daarom skryf Jakobus: Onderwerp julle aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van julle vlug. Ons dink, ons dink dat geestelike oefeningkies is 'n substituut vir gehoorsaamheid. Dis net nooit waar nie. Net nooit waar nie. En indien jy in dit vasgevall sou wees, is dit 'n misleiding en ek wil jou dringend waarsku daarteenoor. Daar is geen substituut vir gehoorsaamheid nie. Dit laat my dink, kan ons afsluit met 'n Ou Testamentiese vers, jy sê kom nou vinnig kan kry. Dit laat my dink toe ek 'n um, jong seun was, hierseker hier in my tienerjare, het my ma en ek het ek het dit nou al op hierdie kanaal vertel dat my ma vir my baie hierdie versie gelees want uh, sy voel dit is my stryd in die lewe en uh, ek wil gou vir jou dit lees. Uh wederstrewigheid is 'n sonde van waar sê hy die engele sê for rebellion is as the sin of witchcraft. Dan ayesinnigheid is afgoderry en beeldediens omdat jy die woord van die Here verwerp het het hy jou as koning verwerp nou die belangrike vraag ehm um, wat Samuel van hom vra is dink jy God het beha in brandoffers en in feesoffers en allerlei offers soos in gehoorsaamheid aan die woord van die Here En en Samuel maak dit vas dat dit is die doel van verlossing is om ons te verlos van ons rebellie en daarmee van die oordeel van God sodat ons aan God gehoorsaam kan wees en daardeur in die lewe kan staan. Dis die heilige evangelie. Daar lê jou ware beskerming.